En nou, Katinka, as jy so sug. Ag, Kobus, my hart is net so bietjie seer. Waarom? Was dit 'n maatjie by die skool wat lelik was? Wat jy moet net sê, ek sal hulle uitsorteer. Nee. Dit was niks soos dit nie. Ons het vandag in die klas geleer dat 10% van alle mense in die wêreld nie genoeg kos het om te eet nie. Wat? So vir elke 9 mense wat kos het, is daar een wat nie eet nie. Ja, en my hart is so seer, want ek weet nie hoe om hulle te help nie, Kobus. Daar is so baie mense reg oor die wêreld en in ons land wat nie kos het nie. Kan jy nie dink ons kry nie elke oggend lekker pap nie of mamma my spakkie vir ons 'n kosblik in nie? Wag, nou moet nou nie huil nie, sis, dis ok. Het jy geweet, hulle praat in die Bybel ook van 'n koskrisis? Nee, regtig? Ja, dit was in die tyd toe Jesus op aarde was. Wag, laat ek bietjie dink hoe die storie gaan. Wag, hy klink so. Eendag was Jesus besig om mense gesond te maak en hulle te leer van God. Toe Jesus opkyk, sien hy dat 'n baie groot skare mense na hom toe aangestap kom. Hy sê vir Filippus, "Waar moet ons brood gaan koop sodat die mense iets kan eet?" Jesus het dit net gesê om Filippus te toets, want hy het self geweet wat hy sou doen. Filippus het hom geantwoord, "Dit sal 'n klein fortuin kos om aan elkeen van hulle net 'n stukkie kos te gee." Een van sy disippels sê toe vir Jesus, "Hier is 'n seentjie wat 5 brode en 2 visse het. Maar wat is dit vir so baie mense?" Jesus het daarop reageer, reël dat die mense gaan sit. Daar was baie gras op die plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was ongeveer 5000. Jesus het toe brode geneem, 'n dankgebed gedoen en dit aan die mense wat daar gesit het uitgedeel en ook soveel van die visse as wat hulle wou hê. Nadat die skare mense versadig was, sê Jesus vir sy disippels, "Maak die oorskietstukke by mekaar, sodat daar niks vermors word nie." Hulle het toe dit by mekaar gemaak en 12 mandjies vol gemaak met oorskietstukke van die 5 garsbrode wat oorgebly het nadat die mense klaar geëet het. Wow! So Jesus het duisende mense kos gegee met net 5 brode en 2 vissies? Net so! En dink net gou aan die seentjie wie se visse en broodjies dit was. Niemand het verwag dat hy genoeg kos moet hê vir al die mense nie, het hulle. Jy's reg. Hy het net gegee wat hy gehad het en vertrou dat Jesus die res sal doen. Ons moet net op hom vertrou. Dan as jy jou bes te doen, dan doen God die res. Kobus, dink jy Jesus kan my ook gebruik net soos daardie seentjie? Natuurlik kan ek dit dink sien. En ek het nou so geluister aan die mense in die kerk en hulle het 'n potjie kosdag die 30ste Julie. Dink jy nie ons kan 'n potjie inskryf hier met potjie kos? Kan 'n mens altyd baie mense met net 'n bietjie bestanddele kos gee? Dis nou 'n blank plan. Weet jy, Kobus, ons kan dalk nie al die mense in die wêreld op een slag help nie, maar ons kan beslis die mense wat om ons bly of saam met ons skool gaan help. Nes hier, as ek het dinks, die enigste vraag wat nou oorbly, watter tipe pot gaan ons maak?